Hallo tegen bij Gezinskerk is ons nog steeds hier bij die Drosberg. Huweliks lokaal of die plaasgedeelte Drosberg, nie Amsberg of Boegeberg nie, is die Drosberg. Ons het verlede week die geboorte van die Here Jesus gevier en nou kyk ons na die volgende jaar wat voorlê. En ons het baie interessante afkondigings wat gemaakt is, ons hoor nuusberigte en ons raak miskien 'n bietjie benoud oor die toekomst, maar so met die draai van die jaar ervaar ons, ek hoef nie bang te wees nie, want God is by my en as hy by my is, sal dit 'n meesterstuk jaar wees. Jaar het verby is, uitdagings, dit was 'n meesterstuk jaar vir ons. God het 'n spesiale doel gehad waarmee sekere dinge met ons deurgewerk het en my hart gaan uit na baie mense, hulle werk verloor het, mense wat siek geraak het, mense wat goeie gesonde mense in die dood afgestaan het, bejaardes afgestaan het in die dood. Maar nou is ons hier, en hierdie oomblik is werkelijk een meesterstuk vir my, dat ons die voorreg het om aan te roep, en te kan ken so voor die jare begin. Daar is een prachtige gedeelte hier in Psalms 62, die lees vir jou die ou vertaling uit, die 33 vertaling, lees ons, wees net maar stil tot God, my siel, want van hom is my verwagting. Hier is daar in die nieuwe jaar, en in hom is my verwagting, sekerlik hy is my rots en my heil, my rotsvesting, ek sal nie wankel nie. En dan sê in vers 9 daar, vertrou op hom altyd, o volk, stort julle hart uit voor sy aangesig, God is 'n toevlug vir ons. Wanneer ons as mense dit kan besef, dat ons moet minder rondkyk, buiten onsself, en raad kry wat ons hoor, en wat ons sien, en wat ons beleef, eerder in onszelf ontdek dat God het 'n roeping vir ons. Hy het ons by die naam geroep. Hy is ons Here. Deur al die eeuwe heen het hy natuurlik sy getrouheid vir my ook betoon. As 'n mens dink aan ons as 'n mensdom, ek is al baie jare oud, al donkie jare oud. En elke jaar kan ek sien toe ek begin verstand kry hoe God my geseën het, veral toe ek later tot bekering kom en my lewe my sin gemaak begin maak het van my jeug af. Alles waardeur ek gegaan het, maak vir my sin. Dat hy bekommerd hoef te wees oor die toekoms nie. Ons kan nie agterop niks doen in die toekoms nie. Hier en hier nou sê, ons vertrou op God. Mag hier die nuwe jaar, as ek dink in die laaste wat ons nou gesels, mag hier die nuwe jaar vir 'n besondere ondervinding wees. 'N meesterstuk jaar, waaroor jy nie gaan skaam wees nie. Kom ons eer die Here, kom ons wees rustig, so met die draai van die jaar. 12 uur, dan bring ons eer aan die Here. Ons maak nou klaar met hierdie reeks. 5 van 5. Ons lewens is 'n meesterstuk wanneer God langs ons kom staan en ons eer om daarvoor sien die einde van die jaar. Ons bid net saam. En Here, so bring ons hulde aan U as die koning van alle konings wat nog altyd Uself bewys het. Daar's niks waar ons bekommerd toe te wees nie en daarom draag al my vriende vandag aan U op. Kinders, die jong mense, die paas en die maas, die enkel ouers, die siek mense. Ons het uitdagings ervaar in die werksomstandighede. Help ons Here om te besef, U is ons toevlug. Dat ons nie wegkyk van U af nie. Dat ons sien, Here, U staan nog altyd hier by ons. En hierdie legkaart ondervinding waardeur die gaan, wat ek nie verstaan nie, weet ek sal in die toekoms sin maak, want U staan by ons. Seën asseblief my vriende, so aan die einde van hierdie jare, besige jaar gewees, maar die jaar, Here, waar ons ook betekenis ingehaat het, omdat ons weet, U te plan met ons. Ons kyk na die toekoms, ons weet nie wat voorlê nie. Dankie vir die kostbare teks, waar ons nou vas om te sê, U is ons toevlug. Ons verklaar in hierdie oomblik dat U ons toevlug is, en daarvoor eer ons U. Amen. So, in die einde van die jaar, baie dankie dat julle vir my hoorde ondersteun het. Ek het nog altyd gesê, julle ons ondersteun, en as julle kyk na die video's, dan gaan ons aan. En baie dankie vir julle bemoediging, die wat julle vir ons e-posse stuur, en die WhatsApps, ons waardeer het baie. En as van julle is wat dalk onderwerp is vir ons wil deurgee, gee dit vir ons deur en ons behandel dit. Maar ons sal kyk hoe gaan ons in die jaar in. Ons weet nie wat vir ons voorlê nie, maar oral sal ons plekkies vir julle wys. En wanneer ons plekkies wys, dan ankor ons dit in die woord, soos vir die gedagtes van wat God vir ons gee na julle te deurkom. Nogmaals, baie, baie dankie vir julle mooie ondersteuning. Mag julle regtig die seën van die Here ervaar in die nuwe jaar. Mag julle sy teenwoordigheid beleef. En nooit voel dat jy alleen is nie. En daai donker nag, maak jy oor toe en ervaar hom rondom jou. Hy sal jou nooit alleen los. Here seën vir julle.
kom ons maak nou klaar met hierdie jaar. Al die vrijdagaande, 52 van hulle, eer ons die Here vir elkeen van hulle. Kom ons gaan in die jaar in. Wees lief vir die Here, want julle weet mos, hy is lief vir julle. Tot ziens, ons sien mekaar soos die Here wil, so in die nuwe jaar. As julle ry op die paai, asseblief, wees veilig, wees voorsichtig, kyk maar uit vir die karre, daai ander mense weet nie om te ry nie. Ry net oordentlik en hou maar by die reëls. Die Here seën julle. Tot ziens, tot ziens.